Ons gesels oor prioritiseer welstand en vandag juis oor holistiese selfsorg. Holistiese selfsorg gaan oor meer as rus of net 'n bietjie me time. Dis oor die geïntegreerde versorging van jou liggaam, jou emosies, jou denke en jou gees. Wanneer jy jou welstand prioritiseer, eer jy nie net jou menswees nie, jy eer ook jou Skepper, die een wat jou gemaak het. Eksodus 34 vers 11 tot 12 gee 'n pragtige beeld van God se hart as hy met sy volk praat. God sê: "Ek sal self my kleinvee soek en na hulle omsien. Soos 'n herder omsien na die kleinvee wat uit sy trop verstrooi raak, so sal ek omsien na my kleinvee en hulle red uit al die plekke waarin hulle verstrooi is op daardie donker oordeelsdag." Nou hierdie woorde is gerig aan 'n volk wat op daardie stadium verstrooi, uitgeput, geestelik verwaarloos was. Hulle het so skape gevoel wat hulle rigting verloor het. Hulle was oorweldig deur hulle omstandighede. Hulle was onseker oor die toekoms. Hulle is afgesny gevoel van rus. En God se reaksie hier is nie net oordeel nie, of is juist nie oordeel nie, maar versorging. So holistiese selfsorg is om toe te laat dat God jou lei na volledige herstel. Positiewe sielkunde bevestig geïntegreerde versorging van jouself. Hulle navorsing wys juis dat mense wat hulle welstand aktief versorg, leef langer en funksioneer beter. Dis onder andere deur gesonde roetines wat jy skep, deur emosionele bewustheid en bewus wees met jou lewe leef. Dis deur betekenisvolle verhoudings, dis deur gesonde geestelike praktyke. So gelukkiger mense het bovendien 'n sterker immuunstelsel en baie beter stresbestuur en uiteindelik dus groter lewensvreugde. So probeer vandag 'n eenvoudige ritueel van integrasie. Terme van jou liggaam, neem 'n rustige stap of doen gemaklike strekke. In terme van jou emosies, noem eerlik hoe jy voel sonder om te oordeel of veroordeel. Denke, skryf een ding neer wat jy wil loslaat. En in terme van jou gees, sit 'n oomblik net stil en sê: Here, versorg my asseblief soos U beloof. Wanneer jy so leef, dan beweeg jy saam met God se ritme van sorg. Dis 'n ritme wat jou nie verstrooi of die mekaar laat voel nie, maar jou juis heel maak. Dis holistiese selfsorg. Leef geïnspireerd.